Die Dio Bottomless Coffee Band bring blues in Afrikaanse muzieklandskap. Estie Lourens, baie welkom. Baie dankie, Rochelle. Lekker om hier te wees. Julle voel seker nou al thuis hier in die boer. Het is. Ek het in Durbanville groot geword. So, die boer was altijd vir my hierdie ongelooflike mylpaal as 'n muzikant. En daai tyd was ek nog net 'n skoolseun en my ouers het my dan gebring om bands te kom kyk hierso. En had ek altyd gedroom, eers as ek eendag op daardie stage kan optree, dan sal my lewe gemaak wees. En so ek denk 3 jaar terug het ons eerste optrede in die boer gehad en was dit 'n ongelooflike voorreg gewees om daai jong seun droom te kan sien hoe dit waar word. So elke keer as ons nog hier is en ons tree hier op, dan is dit nostalgies vir my. So julle het dit nou gemaak? Wel, ek weet nie of mense kan sê dit gemaak nie. Weet mens ooit? Weet jy, wat is dit om met iets te maak? Wat is daar die definisie? Ek dink ons voel geseën dat ons kan sê ons is voltydse musikante en ons kan lewe maak van ons musiek. Dit is ongelooflik. En ek dink die boer is amper 'n aanduiding van dit. Dit is amper so 'n goue draadjie wat loop deur al Suid-Afrika se musikante dat dit is maar amper soos 'n tweede huis vir almal. En is absoluut legendaries. Oor Suid-Afrika heen waar jy met musikante praat, is die boer is amper 'n soort van die mylpaal. Dit is die standaard van wat 'n restaurant teater behoort te wees oral oor die land. So, is ongelooflik hoe dit kan wees, wat 'n voorreg. Hoe gaan dit deesdae? Goed, baie goed. Ons is baie opgewonde vir 2019. Ons voel nog als ons het die jaar begin met vars nuwe idees. En ons is hierdie jaar deel van goed wat vir ons 'n groot voorreg is. Ons neem deel aan Optog wat die nuwe reisende kunstefees is wat deur die land gaan speel. Ons is in 'n konsert genaamd Kortpad Langpad saam met Koos Kombuis en Herman Kleinhans en Jornay van Huisteen van die destydse Disselblom. So dis baie opwindend en ons beplan 'n paar toere. Ons gaan 'n nuwe album ook uitsit. Ons het 'n konsep wat ons begin het waar ons liedjies optree in ons sitkamer, genaamd Sitkamer Sessions. En ons gaan dit vrystel met 'n virtual reality konsert wat ons gaan doen in ons sitkamer. So, ons gaan mense nooi om basies deel te word van ons sitkamer deur hulle skerms. So is ongelooflik, is 'n nuwe ding wat mense van Suid-Afrika gaan gee en ons is excited daarvoor. Ek sien ook op julle webtuiste dat julle begin 'n blog het. Wow! Het eintlik in Londen, toe ons die laaste keer daar was, toe ontmoet ons vir Anton Smit, wat 'n beeldhouer is. En ons gesels en gesels en hy sê, maar laat ek net gou vir julle iets wys. En hy haal 'n boek uit, 'n dagboek, daai gewone groot dagboeke wat 'n mens kry. En elke liewe dag, net 10 minute voordat hy gaan slaap, skryf hy alles neer wat daai dag gebeur het, met inspirasie. As hy nog inspirasie het vir 'n beeld, dan verwys hy na 'n ander boek waarin hy gaan skets. En hy doen dit al vir die afgelope amper 30 jaar. En net daai het ek besef, dit is so belangrik. As mense oor 200 jaar gaan rondkrap in ons geskiedenis, dan moet daar broodkrummeltjies wees van ons kunstenaars wat vir hulle wys hoe ons gedink het en hoe ons gevoel het. En dit was vir my die moeite werd om te begin skryf. En dit het eintlik gelei tot nie eers dat mense daar buite gesit het nie, maar ek dink net daai stap het gelei dat ons ook gevra is om gasskrywers te wees op die student van Netwerk 24. So dit wys 'n mens om net ietsie te begin het 'n reperkusie wat nogals lekker is. Ek hoor julle gaan oor see. Ja, so ons het 'n groot passie vir toer. Hierdie jaar beplan ons om Amerika te toer, as ook weer die Verenigde Koninkryk. Maar ons sê altyd voor elke groot toer eers die boer. So mense kan maar gaan kyk. Daar sal 'n paar datumpies daar wees. Lourens, Estie, baie dankie. Dit was so lekker om weer saam met julle te kon kuier. Baie dankie, Rochelle. Dit is altyd 'n voorreg. Hoopelik sien ons jou gou weer.